Hallo almal, baie welkom hier so by Farmspace Properties. Ek is Rutger en ek is bietjie in die Rosendal distrik. Praat vandag bietjie met die agente. Ek wil net vir julle noem, ek het hier so goud hier wat hier agter my staan. Dit is weiding wat in die Vrystaat beskikbaar is op hierdie stadium. Dis voorraad vir jou. Dis 'n plaas wat beskikbaar is wat jy moontlik kan bemark. Hoe werk dit? Ek het 'n virtuele tour van die hele plaas gemaak, ons as Farmspace Properties. So sien die bo is die link. Dit is 'n plaas van so 1341 hektaar in die Rosendal distrik wat in die mark is. Jy as makelaar, as agent, kan op die link klik. Jy kan sien, jy kan die hele plaas sien. Al die inligting is tot jou beskikking sonder dat jy na die plaas hoef te ry. Die plaas is in die mark, jy kan hom bemark. Kontak my gerus, dan laat gee ek vir jou al die inligting verder deur. En ook hoe dit werk, hoe die konsep werk, dan het jy kliënte wat jy na kan toe gaan en wys hulle wat jy het. Soos julle kan sien hier agter my, dit is regtig 'n mooi deel van die aarde wat ons nou op is. Hy's in die mark, hy's beskikbaar, hy's voorraad vir jou as agent. Indien jy hom wil bemark, kontak my. My nommer is hierbo. Tot volgende keer, groete.